Kom vertel weer vir my, as jy al jou kosies eet, gaan jy groter word of kleiner? Wat gaan groter word? Gaan jy langer word of gaan jy vetter word? Ek gaan vetter word. Hoe gaan jy lyk? Hoe gaan jou maagie lyk? Hy is so groter. Soos wie se maagie? Oupa. Soos oupa se maagie. Ja, jy moet die vyande in die huis maak, nee. Christian, sê vir my, kyk vir my in die kamera en sê vir my vir wie sê jy almal lief. Vir oupa en vir wie nog? Tannie wie? Tannie Carla. Tannie Carla. En wat van mama? Wat van tannie mama? Tannie mama. Ja, en wat van tannie Annika? Tannie... Ja, van ou sissie, nee. En vertel vir my, wat was snaaks vandag by die skool? Luca, en daar is Annika, kyk my prachtige dochter. En ek? En jy? Annika? Hey. En daar is oupa Chris. En daar is Christian? Annika, ek wil vir jou afneem, kom. Christian, kyk my mooi. Wow. Kom ons maak so. Wow. Christian? Sê tata papa. Ek gaan. Okay,